Alhoewel julle die eer om vir die eerste keer op Facebook nou te check die trailer van die gevaarlikste movie ooit, Babalas. Kyk uit. So what's all this stuff here, Swaer? Hulle het ons opdrag gegee om hierdie amazing show aan mekaar te sit van al die famous ads en die advertensiegeskiedenis van die nuwe Suid-Afrika. Ek kan nie glo julle sit nog steeds hier nie. Op presies dieselfde plek. Ek moet met julle drie praat. Boet, Swaer en Mogae. Waar's Boet? Spark is 'n bietjie weggehardloop. Vind veel mense mees onnatuurlik en ongemaklik aantreklik. En Baraz wat nog eers verder as 50 km van hulle eie huis af was. Niet voor jouself, hè? Ja. Bah! Barampoe! Poepo! Jy het dan minder as 100 km. Lang story, maar ek kan alles verduidelik. Een lang story klink van my of net een ding kan beteken. Een helse gewas! Who's this idiot? I don't know him either. These guys can only but completely destroy your entire show. Jy moet minder vloek. Jy's platvloers, man. Skam. Ons het baie hard geparty gisteraand. Ja. Stel dis op wees. Nog eenetjie. Nou as jy look, jy weer op gaan doen. Ons rol deur die Jones is Willy Panther. Babalas en Quirky Suid-Afrikaanse komedie in teaters 2 Augustus. Wat sê dit vir ons?